Baie welkom. Ek lyk netjies nie. Ja. Want mama het my aangetrek. Sy sê ek moet nie my trui aftrek nie. Ek weet ek wil hom aan mekaar aftrek, maar sy sê ek moet hom so los. Nee, ma. Sy kyk daar mooi na my nie. Ek is so dankbaar vir haar. Kyk, hierdie presentation wat sy voorberei is iets wat ek nie kan doen nie. Dank so die Here daar vir my gegee. So baie welkom aan elkeen van julle. En as ek die woord van die Here vanmôre vir julle kom bedien, wil ek graag in die stelling wat ek maak, ons is meer as oorwinnaars, is 'n stelling wat baie positief is, maar vir meeste van ons kom krap dit so 'n bietjie. Want hoe kan jy sê ons is oorwinnaars, ons kry dan so swaar? En ek wil regtig vanmôre vir u sê, met dit wat die Here vir my geleer het in die wyse waarop ons werk met mense en waarmee ek en Dominee Johan betrokke is in die gemeente en Chris hulle ook, wil ek vanmôre kom bely en vir julle sê ek is geweldig sensitief vanmôre vir jou seer kry. Vir die stryd waarin jy is en die uitdagings in jou lewe, ek het geweldig respek vir die vrae in jou hart. Ons vra verskil ons van mekaar. En ek huil saam met jou oor die teleurstellings en die dinge waar jy spyt is in jou lewe. Ek het in hierdie week het ek 'n baie goeie vriend van my was ek begrawe en my hart was baie seer en baie swaar geweest van 'n baie bekwame man wat ek moes sien wat kwyn as gevolg van siekte en op 'n stadium het hy gesê ek bid nie meer nie. Ek is nou op pad huis toe. En toe die aand voor die huis toe gaan lê in die intensief voordat hom weer teruggejaag na intensief toe na soveel kere en hy bel vir my en ek sit dit op speakerphone en hy sê vir my Chris, ek is nou klaar. Ek gaan nou huis toe. En kort daarna is hy oorlede en hy is huis toe. My hart gaan vanmôre uit na almal wat seer het. Die aanlyn mense ook, ek weet nie hoe jy jouself ervaar en waar jy sit en luister na hierdie boodskap nie. Ek is baie, baie sensitief vanmôre en wat ek vanmôre stellings maak, maak het ek dit ook uit 'n pyn fondasie hier uit my hart uit met julle. Ek voel jou hart vanmôre. Ek hoor jou gesukkel met verhoudings. Ek hoor jou, verstaan jou man nie, verstaan nie my vrou nie. Die kinders het groot geword en hulle het vreemd geword, soos wat die tienerjare hulle verniel. En ons aan die donker nag het ons nie antwoorde nie. Ek hoor vandag, en ek wil graag vra dat jy mooi sal luister as ek vanmôre vir jou wil gaan voorstel aan iemand wat die antwoorde het. En dis die Here Jesus. Ons gaan vandag oor Jesus praat. En oor die liefde van die Vader, niks anders nie, niks ander teologie nie, net dit. Ons gaan praat oor die liefde van 'n Vader wat daar in sy Seun Jesus Christus vir ons ingesluit is. En mag die Here vir ons kom seën vanmôre. Ek wil graag 'n skrifgedeelte aan julle voorhou en sommer vra dat die Here in sy genade hierdie woord so sal seën. As ek dit klaar gelees het, het jy klaar die boodskap. Nou, jy hoef nie eens na my te luister, ons kan sommer die amen en sy huis toe gaan. Want dit is so kosbare woord. Paulus het pas verduidelik, het gaan rof met hom. Hy praat van lyding, honger, naaktheid, nood. En ons hoor sy hart hoe hy miskien spyt is oor die verlede wat hy aangevang het met die Christene. En iewers knaag dit aan hom as hy in hoofstuk 8 van Romeine begin, die oorwinningshoofstuk van Romeine, as hy sê, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus is nie. En ek gryp dit aan as 'n anker en ek sê Here kom help my dat ek hierdie skrif verstaan en dan eindig hierdie kosbare gedeelte vanaf vers 31 en ek gaan dit vir julle voorlees. Kom ons bid net oor hierdie woord. Here, nou kom lees ons hierdie woord wat deur U self geïnspireer is. Het manne se harte in beweging gebring. Uit die som totaal van hulle ondervinding het hy vir Paulus kom seën om hierdie te skryf in ons eie taal kan ons dit lees vanmôre. My gebed is Here kom help vir ons dat ons nie die inspirasie, die oorspronklike inspirasie van hierdie woord sal mis. Omdat ek miskien iewers in die boodskap vanmôre iets verkeerd gaan sê nie. Of gaan dit verkeerd interpreteer nie. Kom lei my gedagtes. En dierbare Heilige Gees, kom vestig hierdie woord vanmôre ook so in ons midde. Asseblief kom help vir ons in die voorlees, almal van ons, en die luister na hierdie woord en die inspirasie daarvan.
Al die eer behoort aan U. Amen. Wat is dan die gevolgtrekking oor al hierdie dinge as hy praat oor sy swaar kry? En dan hierdie vertaling sê, God is vir ons. Al die ander vertaling sê, as God vir ons is. Ek hou van hierdie ene. God is ontwyfelbaar vir ons. Wie kan teen ons wees? Hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons almal te red. Sal hy dan nie al die ander dinge saam met hom uit genade skenk nie? Wie kan die uitverkorenes van God aankla? God self, die skepper van die heelal, spreek hulle vry. Wie kan ons oordeel? Jesus het gesterf, maar meer is dit, hy is uit die dood opgewek en hy sit aan die regterhand van God en hy pleit vir ons, hy is meer as 'n oorwinnaar. Hy het nie net die dood oorwin nie, hy sit by die Vader. En dan die kostbare woord vers 35, wie kan ons van die liefde van Christus skei? Leiding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Daar staan immers geskryf as 'n aanhaling uit Psalm 44 vers 22, dit is oor u dat die dood ons dag vir dag bedreig en dat ons so slagskape behandel, ons kry swaar. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons lief het. En hiervan is ek oortuig dat geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordig aan hierop praat en toekomstige dinge of kracht of enige hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons skei. Van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus en sal ek sê ons Here. Ons almal saam sê Here. Mag die Here self hierdie woord kom seën vanmôre in ons midde en mag u reeds geïnspireer wees. Daarvan julle wat na die WhatsApp gekyk het, mag julle, ek het mos gesê, gaan kyk 'n bietjie na Romeine of ag, miskien het jy dit gelees. Karina, ek weet julle het gelees. En mag jy reeds geïnspireer wees en vir my kom sê, dominee, ek het 'n ander boodskap en ek dink ons kan daarna luister. Maar die woord sê, die gedagte wat ek wil bring is naamlik dat ons is meer as oorwinnaars. Net 'n bietjie die tafel dek. Dis al meer en meer in hierdie tyd wat dit partykeer onstuimig gaan en dit lyk vir my, dit gaan ook nie eindig nie. Die uitdaging in hierdie wêreld terwyl ons hart asemhaal, ons harte klop, moet jy maar altyd weet gaan daar 'n uitdaging keer of twee wees. Net soos jy dink jy is nou oor hierdie bultjie, jy het die robot nou gemaak, jy het hom groen gekry, dan vang die volgende en vang maar vir jou. Ons het allemaal met hierdie uitdagings wat voorlê, moet ek en jy baie seker maak waarin ons glo. Die versoeker is oral soos 'n brullende leeu en hy wil jou kom poetjie. Hy wil jou moedeloos maak en ek vertrou so die Here gaan vir ons seën vanmôre dat almal van julle bemoedig sal wees met die kosbare woord ons is meer as oorwinnaars. Ons moet seker maak. Dalk het julle in die week gehoor van Lucy Hanna wat in die week het hulle gegaan en al die skole wat onder hulle organisasie is of beheer is, in al die skole moet hulle die 10 gebooie voor in die klas opsit. Wat 'n uitdagende saak. En het moet duidelik in groot letters wees, dat al die kinders het kan lees, en moet kan verstaan ook. En broers en susters, ek weet nie wat beteken hierdie term nie, maar dit verduidelik vir my baie goed, en die herrie was los. Ek weet nie eens wat dit beteken nie, ek weet dat dit is chaos. Soos die koerante en die mense nou opruk oor die onregverdigheid, en is teen die konstitusie, en ek weet nie wat alles nie, oor hulle praat oor die Here. Nou is allemaal in up and arms, laat ons die goeie Afrikaans nou gebruik, nee. Almal is nou vies en moedeloos daaroor. Maar hulle kan ander gemors vir die kinders lees en leer en niemand kom op daarvoor nie. Maar laat ons nou praat oor die Here, dan is dit chaos. In ons eie land, wanneer nou sal dit gaan, gaan ons skole dit doen. Die openbare skole. Ek dank so die Here in hierdie dae vir skoolhoofde wat opstaan en sê, ons gaan steeds voort met die getuienis. Almal wat aanlyn is, ek eer die Here vir skoolhoofde en onderwysers, onderwyseresse wat vashou en sê, ons sal aangaan om te praat oor die Here. Ons moet seker maak waarin ons glo, en seker maak dat ons op die regte goed fokus ook, wanneer ons in hierdie wêreld van ons dan ook lewe.
Let ons 'n bietjie die tafel te dek. Ek wil net graag 'n bietjie kortliks praat oor die gedagte van oorwinnaar met drie belangrike feite as ons praat oor ons verhouding met God. Daar so in die omloop is daar so opvoering nou van miskien ek sê julle moet nie gaan kyk nie, is 'n bietjie rof. Ek en Winnie, ons moes behoorlik aan mekaar vashou toe daai show in die gang was. Na die gedagte van Amadeus Mozart het 'n teestander gehad met die man van Solerio. Ek kan nie dan sy naam eens uitspreek nie. Maar hy was veronderstel om die leermeester te wees van Mozart. En dan gaan Solerio en hy staan in 'n kathedraal, neem ek aan, waar hy kyk na loodglaswerk, waar daar miskien 'n uitbeelding van God was, en hy kyk op na die loodglaswerk, en hy maak 'n gelofte aan God, as u my seën in my musiekbediening, dan sal ek u dien. En dan maak hy die ooreenkoms, en hy maak 'n baie duidelike stelling, en hy sê dis soos hy besigheidstransaksie. Ek doen my deel en God moet sy deel doen. Hoe tragies is dit nie toe die Here dan ook natuurlik vir hom heeltemal die mekaar krap en hy sien vir Mozart en toe sê hy sommer vies dat die Here vir Mozart sê nie vir hom het te word hy sommer atees. Hy staan sommer teen die Here. God is nie 'n besigheidstransaksie nie. God wil in 'n verhouding met ons tree. Dit gaan nie oor ons het nou gebid en nou gaan die Here ons seën nie. Nee. God seën ons reeds. Al wat ons vra, Here, help ons om die seëninge raak te sien in ons gebed. Jou gebed manipuleer God glad nie. Maar wanneer jy uitkom en sê, Here, ek wil 'n verhouding met U en jy stort die trane vir God oor die rebellie van die lewe, dan hoor God jou hart. Selfsugtige mense die wat hulle self leef sal nie 'n verhouding met God kan hê as hulle God sou sien as 'n besigheidstransaksie. Verder, net gou gerief verduidelik rondom 'n wenner en 'n kampioen as ons nou praat van oorwinning. So 'n wenner is iemand wat wen as alles in die guns is. Die reëls word nagekom, die wind waai reg, hy het lekker ontbyt gehad, hy is nie siek nie en hy voel sommer goed die dag en hy spring weg en hy wen. En môre wen hy want al die reëls word nagekom, almal bly in hulle baan, hy het reg weggespring, hy het lekker hoog gespring, hy het alles weg, dan is hy nou 'n wenner. Maar 'n kampioen is iemand wat wen as alles teen hom is. Die wind waai teen hom, die skare is teen hom, hy speel tennis. Onthou julle van McEnroe hoe kwaad hy altyd geword het? Dan wensel hy met verloor, maar hy verloor nie, want hy is 'n kampioen. Ten spyte van al die dinge teen hom en dat hy iewers verloor het op die baan, wen hy nog steeds. Dit is 'n kampioen. En dis waartoe die Here vir ons roep. Paulus skryf baie swaar en hy skryf hierdie kosbare gedagte om te sê, ten spyte daarvan alles teen my is, hulle gooi my, sê ek is meer as 'n oorwinnaar in die Here Jesus Christus. En dan rondom ware liefde, ons praat hier van die liefde van God, ons is lief vir God, sy liefde maak dat niks ons onder staat sal laat nie, is die gedagte, dink Linette Beer, nou die dag iets gesê, mens kan by haar ook goed leer, Linette Beer, kosbare ding, my net weer herinner om te sê, as hierdie paarkie ons nou voor my sit, as het hulle ons met al die glinster oogies daar. Ag, dis hulle so lief in mekaar. Daar is nie moeilikheid nie, alles is reg. Dan sê ek vir hulle, dit gaan verbygaan. Hy gaan verander. Sy gaan verander. Dan gaan tye voel dat jy nie egskeiende gaan beweeg nie, maar wel moord. So kwaad gaan jy raak. En dan kom ware liefde uit waar ek kies om jou lief te hê. Nie oor wat jy doen vir my, jy luister van jou mooi en prachtig, bring my blommetjies en chocolate, nee, ten spuite daarvan dat ek sikkel met jou, die kleren is nie recht niks, blauw en jy is geel of groen, wat, ons kom nie oor die weg nie, sê ek nog steeds, ek kies om jou lief te hê, want God het gekies om ons lief te hê. Daar was sy seun van ons gegee, en hy hang in die kruis en sê, Vader vergewe hulle sonder enige oordeel, vergewe hy vir ons. En hy is lief vir ons. En dis die definisie wat ek graag net gou op die tafel wil sit rondom oorwinnaarskap in die Here. Paulus beleef dit, wanneer ons lees daar nou in Handelinge 14 vers 19 en 20, toe daar Jode van Antiochië en Iconium afgekom en die mense na hulle kant toe oorgehaal, en daai oorgehaal na hulle kant toe om hulle te oortuig, nie die wet en die besnydenis en alles wat nagekom word, hierdie ding wat Paulus vir hulle leer, is verkeerd. En toe Paulus met klippe gegooi, soos hulle opgesnou, nou is daar 'n skare, dis nou, wat sê hierdie massa, whatever, hulle word opgestook, hulle gooi met klippe en om uit die stad gesleep, onder verneed, en onder die indruk dat hy dood is. Hy is dood, los hom, klaar, ons is nou klaar met hom. En daartoe gelowiges rondom hom kom staan, en hy het opgestaan,
En kyk wat doen hy. Hy gaan weer in die stad in. Hy is meer as 'n oorwinnaar. Hy gaan nie vlug nie. Hy stap weer. En aan die volgende dag na hom gelaat asof hy dood is. Hy moes verskriklik met klippe gegooi word. Die volgende dag gaan hy in Barnabas en hulle gaan verder. Want ons het 'n taak om te doen. Ons het die evangelie wat ons moet verkondig. Dit maak jou meer as 'n oorwinnaar. Hoe kry ek dit reg om 'n oorwinnaar te wees? En ek gaan nou by die drie hoofpunte kom, net vinnig gou. Ek dink wat vir ons gereed maak om te begin luister wat God vir my wil sê ook rondom hierdie woord is dat vriende, een van die dinge wat ek vind in my berading en oral waar kom met mense, vir alles wat sukkel om by mekaar uit te kom, is dat ons moet gesond wees en lief vir onsself. Geestesgesondheid. Geestesgesondheid, dis daar so 'n skeldnaam. Jy weet, as my kar 'n diens nodig het, dan vat ek hom na 'n motorwerktuigkundige toe. As die klomp nou griep deesdae is, wat doen jy? Jy vat hulle dokter toe. Hoekom is ons so skaam om te praat oor ons geestesgesondheid? Ek het nie vrede nie. Ek is onrustig, ek het angs. Ek is depressief. Ons moet praat daaroor. Want in daai toestand leer die Here vir ons aan die gesond te word daarvan dat ons meer as oorwinnaars is. Ons moet vrede maak met onsself en die omstandighede waarin ons is. Ons lewens is gebou op Galasiërs 5:22 van ons baie baie spesiaal sê Here kom help vir ons dat ons ook daardie elemente van die vrug toepas in my verhoudings met mense van vrede, geduld, lankmoedigheid en so vinnig vergewe mekaar ook in daardie wyse en dan wil ek vir julle sê ons moet leer om naby aan God te wees meer as oorwinnaars. Wat ek graag vanmôre wil doen, het ek nou nie geleer op kweekskool nie, dis sommer nou so tussenin. Ek en Winnie so 'n bietjie gesels daar so. Ek wil graag vers 37 neem. En ek wil 1 Korintiërs 13 vers 13 kom invleg in hierdie teks en dan gaan dit as volg probeer doen. As ek sê tens by dat, dan sê die teks in 1 Korintiërs 13 13 sê en nou geloof, hoop en liefde bly, hierdie drie waarvan die grootste die liefde is, omdat ons ervaar hoe lief God vir ons het, nê? Nou die teks sê vir ons hiervan as ek oortuig. Jy kan net oortuig wees as jy die geloof in jou hart het. Dat geen dood of engele of magte teenswoordige en toekomstige, let wel, as die verlede nie, nê. Dis in die hede en die toekoms waar ek nog hoop het. Ek kan nie hoop hê in die verlede nie, dis verby. Maar in die hede en die toekomstige is daar vir my hoop, gedagte van Korintiërs wat ek hier inbring, dat geen ding of kragte ons kan van die liefde van God kan skei nie, wat natuurlike definisie van liefde is. Sien jy daar geloof, hoop en liefde, en ek hoop ek gaan vir julle noem as ek nou by die drie hoofpunte kom. So die ankerstelling is, ten spyte van alles bly ek meer as 'n oorwinnaar. Kom ons kyk gou in die eerste plek. Hiervan is ek oortuig, gedagte van die geloof en die oorwinning in die hier en die nou, dat geen dood of lewe of engele of magte of enige teenswoordige of toekomstige dinge ons kan skei van die liefde van God wat daar in die Here Jesus Christus is. Die koskleure lyding, teleurstellinge in die wêreld, teleurstellinge mekaar, dit kan ons nie skei van die liefde nie, want God bly ons lief hê, ten spyte van alles bly ons lief hê en ons moet leer wat dit beteken en daarom fokus ek dan so op hom. Ons lees daar in Romeine dan natuurlik daai teks, ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Daar is 'n mooi ou vertaling, vers 19 sou sê, die skepping sien met gespanne verwagting, spanne verwagting, ou vertaling sê, reikhalsende verwagting. Ek weet nog nie wat beteken reikhalsend nie, maar klink mooi. Reikhalsende verwagting sien ons uit. Daarna uit dat God se bekend sal maak wie sy kinders is. Dis die een kant. Ons praat nou oor die heidige nou, nê? Ons stoei met hierdie goed. En dan die heidige werklikheid, Jesaja 53 vers 3, wat so spesiaal vir ons is in die tyd waar ons nou verstaan, is ook so dat hy was veragt en die mense verstoot. Een man van lyding wat pyn geken het. Iemand vir wie die mense die gesig wegdryf was veragt. Het hom nie gereken nie in daardie geweldige omstandighede. Sterf die Here Jesus Christus in die Nuwe Testament vir ons en hy maak ons vry. En nou gaan ek weer al die reels breek. Lyk hierdie ou asof hy reels, hy like dat ek hou niks van reels. So ek breek die reel. Ek wil graag die volgende twee gedagtes met julle deel. Ek kry dit nie in die skrif nie. Maar soos ek die skrif verstaan, is dit vir my wonderlik om te sê dat ook in hierdie moderne tyd waarin ons lewe, pas die Bybel vandag steeds by ons.
En ek wil twee gedagtes uitlig wat die grootste stryd is in die huidige tyd waarin ons lewe, wat ons harte kom steel en dit moeilik maak vir ons om te bepaal dat ons kinders van die Here is en oorwinnaars, meer as oorwinnaars in die naam van die Here is. Die eerste ene wil ek, wat ek wil stel is die van die beskikbaarheid van tyd. Nee, tyd. Daar is seker nooit 'n tyd in die geskiedenis waar so baie mense gereeld sê, ek het nie tyd nie. Deelik julle sê dit nie, maar ek sê het baie. Ek het nie tyd nie. Waar gaan ons hierdie ding, ons het nie tyd nie. Gaan ek nou iemand julle deel, en ek is seker julle het ook al beleef al. Nou reik, ek het stadium wat ek daar gewerk by Old Mutual, ek was operationele bestuurder daar. Nou, daar is 250 mense wat ek moes help in die infrastruktuur, en die heel dag wat ek uitgeput, ek weet nie of julle al gevoel het, jou maag trek so saam, hier in die middel, en jy voel hoe moeg jou hart word. Hier teen 4 uur in die middag kan jy nie wag, die daar die hekie gaan, jy loop soms so krom daar in die kar toe. Nadat hulle nou die heel dag jou uitgemergel het, want jy moet vir 6 mense antwoorde gee, en al die druk is op jou, alles loop skeef, en dis die kliënte, en dis allemaal, hulle kom, julle het seker, maar dis wat ek beleef, en nou sit ek daar in die kar, en ek sê, salig, ek gaan nou huis toe. Dan klim ek in die kar, en ek reis toe, en die verkeer doen niks aan my nie. Daai ding, daar wat ek daar beleef, verkeer is sommer een sondagskool piknik, man. Dis wat ek, en ek begin so ris, die tyd wat ek by die huis kom, sê die man vir my, Dit is ook maar my story. Jy stop so in die motorhuis. En jy sien die kinders, en jy sien mama, en jy sê, ek sien so uit na die koppie koffie. Koffie. Daar by die rusbank, daar, ek gaan nou net sit en net kom land. En dan lei die telefoon. En jy sien jou baas se naam op die telefoon. En hy is benoud, want ek weet nie, maar julle bestuurders hou ons altyd na ure vergadering. Hoekom doen hulle dit? Hoekom doen dit hierdie dag nie? Verstaan jy? Nee, hy het hierdie verskriklike belangrike statistieke nodig, wat ek net vir hom kan gee. En nou is ons mos, as ons 'n nuwe demoon met die naam van online. Online. En skielik word my werksure van 8 uur, of 5 uur tot 8 uur, word nou, tot 11 uur vanaand, soos ek sukkel om daai inligting te kry, en ek voel ek sak in mekaar, soos daai online my kom steel. En hy vat my weg van my mense af. Waar moet ek tyd kry? Die siekte van ons tyd. En as ek seker, as ek het so sê, voel almal verskriklik ongemaklik nou, want julle weet waarvan ek praat. En ek kom steel hierdie tyd van die online en die beskikbaarheid, skielik is ons nou baie effectief nou, want nou moet ons kinders ook word ingetrek in hierdie monster in. Want as hulle eerste span moet kry, dan moet hulle reeds in die oggende 5 uur by die skool wees, om 6 uur met die oefening te begin. En as hulle iewers net by een dingetjie wil inkom van prestaties, so dat hulle 'n balkie kan kry wat op die baadjie kan wees, moet hulle nou tot, en ek het dit beleef 2 weke terug, 8:30 in die aand, kleintjies, besig met goed, en die ouers wat buiten in karre vir sit en wag, 8:30 in die aand, en hier is 'n oupa wat sê, dis 'n onding, wanneer moet hy kind slaap? Wanneer moet hy kind die huiswerk doen? En dan morgenoggend moet hulle weer 5 uur by die skool wees, want hulle gaan nie hokkiespan kry nie. En nou word Sondag ook betrek by hierdie ding. Sorry, hulle speel net hokkie op Sondag. Wanneer rus die kinders? En my hart huil vir die kinders, wat ingesluk word in hierdie ding, en dan sê ons is meer as oorwinnaars. Waar kry ons dit? Die Bybel sê vir ons, die teenswoordige goed sal ook nie ons harte steel, en ons skei van die liefde van God nie. En daarom moet ons waaksaam wees. Dis 'n waaksaamheid wat die Here vir ons elke dag kom waarsku en sê, wees versigtig hoe dit ons, die tyd wat ons beskikbaar het, weet nie waar lees mense tyd in die Bybel nie, maar ek wil dit graag insit hier. Want het vang my om te verstaan dat God sê, dat hy is lief vir my en niks kan my skei nie, en toch mis ons alles, as ons nie naby in die Here staan nie. Hoe kry ons dit reg? Ek dink vriende, dit het tyd geword dat ons 'n bietjie meer op God begin fokus.
En die woordjie fokus beteken dat my verhouding met God regkom in die Here Jesus Christus. En ek begin eerlik wees met myself en my verhouding met God. Jy kan God se aangesig nie soek as daar sonde in jou lewe is. My broeder, jy kan nie geluk soek in jou huwelik as daar 'n ander vrou in jou kop is nie. Jy kan nie blydskap kry by jou werk as jy jou bestuurder verwens vir wie wat hy is nie. En die mense wat jy saamwerk irriteer jou nie. En nog, ons het so oorlaai met die werk. Ek is so moeg. Hoe gaan dit nie? Ons het hard gewerk hierdie week. Hoe soek jy die aangesig van God as jy nie kan begin onderskei as Paulus sê, ons is meer as oorwinnaars. Ek dink dis waar die krag van Paulus gelê het. So hulle gooi met klip, hy is amper dood. Maar hy fokus op God. En hy staan daar op en, o ja, ek het nou seer gekry, ek bloei, plakkige pleistertjie of veen gehou. Wat is my fokus is ek moet praat oor die Here Jesus en wat is, hy gaan terug na die stad toe. Hy kan nie toelaat dat hierdie ding ontplan nie. Hy fokus op God. En die volgende oggend so met sy, ek dink hy moes baie pyn, hy het seker met krikke daar uitgeloop in die stad het, gaan hy en Barnabas gaan hulle verder, want hy het 'n taak wat hy moet gaan doen. Ek het 'n taak as 'n pa in my huis, as 'n ma in my huis, as jong ek my kinders leer dat dit wat hulle daar buite leer moet hulle toets teen die waardes van die woord van God. Fokus op die Here om te verstaan wat dit beteken om meer as oorwinnaar. My belange is by mense. Ek leef in vrede met mense, maar as jy nog by saam my trou, Romeine 12 vers 13, 18 sê die volgende, leef in vrede met ander mense, want sover dit van jou afhang, leef in vrede met hulle. Nou loop jy met 'n hamer in jou hand. Jy is onbeskof, jy is nors, jy het mos nou rede om kwaad te wees, die kinders doen nie goed nie, reg nie. Mense by die werk doen nie goed nie, reg nie, en jy loop met hierdie hamer in jou hand. En wat doen 'n mens wat 'n hamer in sy hand het? Hy wil spykers inslaan. Hy werk nie mooi met mense nie. Dis mos net hy en homself. Vir hom wat belangrik is. Ek het daar gesê, party mense is sommer jackhammer. Ek het nou die dag hier met jackhammer hier agter gewerk, en alles wil jy net reg timmer met hierdie jackhammer, en dan kom jy agter, die mense hou nie meer van my nie. En ek is 'n ou mens, en ek sit daar in dit huis, en my kinders kom nie meer vir my kuier nie. Hoekom kom kuier nie vir my nie? Want as ek by ouma, staan sy met die hamer in die hand, sy wag vir ons. Hoekom sal ek vir ouma wil gaan kuier? Hoekom sal 'n kind met sy pa wil praat, sy pa die hele tyd met die hamer in die hand staan, dokter nou? Alles is nee. Die kind moet begin al verduidelik sy pa nee. Pas die verhoudings op wat God vir jou gegee het. In die huidige tyd waarin ons is, los die goed. Fokus op God. En mag die Here vir ons help dat ons ook op so 'n wyse ons mense sal vashou en naby aan ons sal trek. En die gesindheid van die Here Jesus sal openbaar om te sê ons fokus op die liefde van God. Soos die liefde van God deur my na mense toe sal gaan. Sit met 'n vrou op 'n vliegtuig en toe gaan sit. Toe begin sy chat. En ek wil rus, maar dit gesels. En al waarom sy gesels is, hoe suksesvol sy is. Sy laat nie deur 'n man vir haar voorskryf. En haar vriende wat sy trek by haar moet haar ondersteun. En sy is kwaai. En die Here gee vir my so 'n woord wat ek, dis nie ek, dit kom nie uit my hart uit nie, regtig. Want ek is nou 'n nice, ek is geel. Ek wil so graag vriendelik wees met mense. Jy weet jy is mos 'n people pleaser mos nou. Sit jy langs die dametjie en ek wil nou dacht ek nou, wat gaan ek nou vir haar sê om vir haar te bemoedig? En dit kom soms so uit en die Here gee dit vir my. Ek sê vir haar, jy is seker 'n baie eensame mens. Boonbehalwe dat dit haar stil gekry het, het dit haar laat dink. As jy hamer in jou hand het, gaan jy 'n baie eensame mens wees. As jou hart oop is, sal jy hulle trek. Want dan eers word jy meer as 'n oorwinnaar. Die Galasiërs 5:20 en die vrug van die gees op my krag gee. Nou moet ek gou gaan beweeg. Oorwinning oor môre. Hiervan is ook tyd dat geen dood of lewe of engele of magtige of teenswoordige of toekomstige dinge ons kan skei van die liefde van God. En dit gaan oor die hoop. Ek hoop op môre dat alles sal regkom. Daar is nie 'n tyd in die geskiedenis van die wêreld dan so baie praat oor ADHD nie. Depressie. Bipolariteit. Ek was ver in my bediening toe noem iemand eendag van bipolariteit en dacht, dit het nou met elektrisiteit te doen.
pole, positief en negatief. Sê as amper dieselfde, hulle wissel maar so. Kinders wat verward is, nog nooit was daar so baie daaroor geplaat en dan gehaal die etiket mos nou om die nek. Almal van ons is ADHD, trust my. Ek is so. Almal is depressief. Almal is bipolêr. Almal van ons het eienskappe van hierdie goeters en dan natuurlik iewers wissel ons maar jy kom altyd weer terug in die herstelposisie in die genade van gesondheid, geestesgesondheid. Dis waar ons moet wees. Maar dan hang ek in die etiket om my ek is ADHD. Dan kyk ek hom sê maar jy's die vriendelikste mens wat hy is. Jy lyk so pragtig. Hoe kan haal die etiket af man? Gaan na die dokter toe dat hulle vir jou help. Maar kry oorwinning oor hierdie goed. En as dit dan nou terminaal is, werk daarmee saam. Maar leef dan as 'n oorwinnaar. Dit gaan alles oor vrees. Vrees, ek sit saam met 'n man of 'n jong meisietjie. Ons praat oor haar ma. Dan begin hy vrou haar naals kou. Begin hy naals so kou. Dan verander ek die onderwerp, praat oor vriende, dan bedaar sy. En oomblik as die ma praat, dan gaan dit so. Die geweldige invloed wat ons het in ons verhoudings, wat uit vrees gebore word, en die mislukkings waarop ons baie keer so fokus, ons met God fokus, nou fokus op die mislukkings vir die toekoms ook. Daar is 'n opera huis in Australië, die opera huis wat almal ken, word vertel, daar's 'n projekbestuurder wat vir ons vertel van die geskiedenis van die projek wat die opera huis hanteer het. In 1957 besluit hulle om die opera huis te bou. 59 begin hulle om bou en 1966 toe stop hulle die hele projek van die opera huis want hulle kry nie reg nie. Alles loop skeef. Die begroting werk nie uit nie. Alles is 'n mislukking en hy lig hierdie projek van die opera huis uit as een van die grootste mislukte prosesse van projekbestuur. Dis 'n voorbeeld van hoe val alles net plat. Dis eers in 1977, lees ek daar, 73, wat uiteindelik die plek inwys. So 57 begin, in 74 wyl hom eers in. Die begroting was oorspronklik 7 miljoen gewees, hy eindig met 'n begroting van 102 miljoen aan die einde daarvan. En daardie probeer hulle illustreer hoe swak die projek gevaar het om hierdie pragtige operahuis te bou. En dieselfde asem sê die persoon, en daarna het miljoene mense hulle kom bewonder aan hierdie pragtige gebou. En skielik gryp die Here my hart aan. Hoeveel keer fokus ons op die mislukte projek en ons sukkel om die toekomstige waarde daarvan raak te sien. Van miljoene mense wat kom kuier het, wat vergeet van die projek, hulle geniet die voorspoed en die sukses van hierdie gebou. Paulus leer dat hom doodgegooi. Die projek het misluk. Hierdie man wat nou, hulle maak hom dood. Hulle wil hom doodmaak. En vandag sit ons met 'n boek wat geskryf is deur Paulus. Ons vier die sukses van 'n toekomstige verwagting waarin die Here vir ons seën en waaraan hy vir ons onderneem. Ek dank die Here dat ek hoef nie te fokus op waar ek wil wees nie. God is klaar daar. Die Bybel sê, Jesus sit aan die regterhand van die Vader en hy pleit vir ons. Dis waar ons oorwinning is. Hy beskerm vir ons. En ek het al baie keer van die kansel af gesê, in my hart, ons lewe ons vir die hemel. Die hemel kom saam met die verhouding. Moenie worry oor die hemel nie. Die Bybel is geskryf in God se verhouding met ons, dat ons in hierdie wêreld sy vreugde en blydskap sal ervaar. En met 'n toekomsverwagting, met 'n huisende wagting, sal ons uitsien na die genade waartoe die Here vir ons geroep het. Mag die Here vir ons almal toekomstige verwagtinge gee. Die Here gaan kom. Hy gaan vir ons seën. Die gemeente gaan groei. Belewenisse wat ons nou beleef is net tydelik. Ons oë is gevestig op God, die volëinder van ons geloof, sê die skrif vir ons daar sê. Die derde gedagte wat ek net vinnig met julle wil deel is dat die anker van ons oorwinning lê in die liefde van God. Dis die liefde gedagte van 1 Korintiërs 13 wat ek graag hier wil insit. Die oorwinning lê dat ons fokus op die Here Jesus Christus. Die geheim van oorwinning, Romeine 8 vers 1 sê vir ons, daar is geen veroordeling nie. Geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So begin Romeine 8 dan as die oorwinningshoofstuk wat in Romeine vir ons so mooi uitgespel is.
Ons lees van die genade van God, maak nie saak wat rondom ons verkrummel nie, wat ons gedoen het nie, waar ons vandaan kom nie. God se genade is vir ons altyd genoeg. Nou, Dr. Rudy het vir my hierdie getuienis gestuur van die Gideons. Ons baie bid vir die Gideons, hulle doen 'n baie, baie goeie werk. Vergewe my man. Hierna kan jy my maar fire. Ek weet nie of die woord... Dominee Johan, waar sit jy? Ek wil jou nog vra, man. Mag ek nou maar sê, die woord bordeel. Weet nie wat ek mag gebruik in die kerk nie. Maar hierdie man gaan besoek 'n bordeel. En toe daar by die bordeel instap, die van julle weet wat dit beteken, sies vir julle. Die wat nie weet wat dit beteken, nie vergeet dit maar. In elk geval, ek kom daar by die bordeel aan. Nou stap hy met die dametjie in die kamer. En daar op die tafel lê 'n Bybel. Nou, een Bybel en bordeer word nie in dieselfde sin gebruik nie, het pas nie. Nou kyk die Bybel vir hom. Hy kyk hier, maar die Bybel kyk vir hom. Hy plaat die Bybel om. Nou kontak hy die kantoor, dametjie, iemand is sy Bybel hier vergeet. Sê hy, nee, dis nie vergeet nie, die Gideons het daar gesit. Kan nie fokus nie, man. Kyk net die Bybel, hy sê, kom haal die Bybel, hy sê, nee, die Gideons kan dan kom haal. Nou sukkel hy, want hy is besig met kwaad, en die waarheid daag hom uit. Toe jaag hy die meisiekie weg, en hy vat die Bybel, en hy gaan huis toe. En daar terwyl hy die Bybel lees, begin die Here met hom praat. Hy raak so ontstel daaroor, hy kry die predikant in die omgewing, en sê, dominee, jy moet my kom praat. En daar red die Here sy siel. Is dit nie die liefde van God nie? Hy kom haal jou in jou kwaad, in jou rebellie, kom die genade van God, en hy kom raak met sy vinger op jou hart. En hy maak jou 'n nuwe mens. Dis dan wat ek sê, Here, kom leer vir my om te luister na en Spreuke 1 vers 32 tot 33 lees ons die volgende, die onkundige se dwaling kos hulle dood, die dwaase word vernietig deur hulle eie selfversekerdheid. Want by oog gevestig van God sê in vers 33, maar wie na my luister sal veilig wees, luister na hierdie woorde en sal geen ramp hoef hulle te vrees nie. Ek verander die woorde so 'n bietjie daar. Jy hoef geen ramp te vrees nie. Al die spooke wat jou kom besoek, al jou verstand wat jy die mekaar wil maak, al jou bekommernis, jy hoef geen ramp te vrees nie. Want ons geleer om na God te luister en daarin vind ek genade. Die musiekgroep kan so lank opkom. Ten slotte wil ek net die Here eer dat ons sê die sentrale boodskap is naamlik dat ons die liefde van God in ons lewens wil ken. So dat ek nie bang hoef te wees vir die hede nie. Ek hoef nie bekommerd te wees oor die toekoms nie. En ek wil wees, ek is baie, baie, baie sensitief vir julle, vir my ook. Daar is van hierdie mense wat hier sit, wat ek weet, wat baie benoud is oor môre. Jy is al moeg geslaan deur die dinge wat jy elke dag beleef. En nie wat sê hierdie predikant vir jou, ons is meer as oorwinnaars. Al wat ek wens, is om Christus te ken en die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding deur aan hom gelyk te word in sy dood. En die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood uit. Vertrou dat hierdie woord, dis ongelukkig is dit nou maar so, dis net die Heilige Gees wat hierdie woord in jou hart kan konfestig, want hy ken jou behoefte. Ek praat maar net, ek is net 'n mondstuk. Maar iewers vertrou die Here sal vir jou seën dat jy regtig sal oopmaak vir môre in jou hart sal regmaak met God. Want dit is waar ons meer as oorwinnaars word. Ek vra dat julle nou julle hoofde buig. Dan gaan ek hierdie gebed aan julle voorhou wat getoonset is. En ek wil dit graag vir julle net lees. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in U skadu bly.
gee dat elke aardse vreugde en vrees uiteindelik nietig word vir my. Elke afdraai paadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. En elke keer het jy my iewers weer kom haal. Maak dit, Here, hierdie die laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer is net gehuur. Elke aardse droom van rykdom en roem is net 'n skadu teen die muur. Wat ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Uiteindelik smag na die waters van rus. Lei my, Heer, vandag daarheen. Here, my gebed is vanmôre dat U met ons sal kom ontmoet in hierdie gebou, net soos U dit kan doen. Of dit nou aanlyn is, en of dit hier in die gebou is, U ken elkeen se hart vanmôre. U weet wat ons nodig het, U weet waar ons vashak, U weet waar ons moedeloos word, wanneer ons hoor dat ons is meer as oorwinnaars. En so bid ek vir elkeen vanmôre ook in hierdie gebou, dat hulle die vrede sal beleef en ervaar. Dat ons soos Paulus sal opstaan en weer in die stad ingaan en fokus op U. En sal weet en glo en beleef en uitleef, ons is meer as net oorwinnaars. Het vir ons kom seën. Amen.